Mijn naam is Sofie Chabalala en ik zie Hoërskool 3 leerling. Bij de serings was ik 4 herlijnfracturen in mijn rug gehad en die omtrent die bij mijn laarrichting. Okay. En jij hebt nou onlangs een baie groot terugslag gehad, jy het toe gehoop jy gaan rugby academie toe, maar jy weet dinge het toe nou nie so uitgewerk nie. Ja, Tannie, ek het uitgevind, soos my matriek uitslag het my nie toegelaat nie, maar oom Koenie by die academie het my nog een kans gegee om my matriek te herskryf hierdie jaar. En ek kan weer, het gesê dat ek die beurs kanselleer nie. Ek het baie hartseer gevoel en ek het nie soos geweet hoe gaan ek het soos vir die mense stel, wat gaan ek vir hulle sê, soos hoe my punte is nie, want ek het geweet dat soos baie mense gaan my soos vraag, hoe het ek gegaan, so ek het omtrent toe ek gehoor het dat ek die beurs het, ek soos my kan afgezet en geslaap en nee, die ding is baie moeilijk, want baie van die goeders wat soos ons gebruik maak is nie soos binnen die huis nie, soos bijvoorbeeld soos water is buiten en die toilet is ook buiten, soos beteken is het soos baie moeilijk om uit te gaan in die aand, want dit is ook nie soos een veilige omgeving nie, rondom ons nie, want daar is baie slechte dinge wat soos gebeur hier in ons omgeving. Hier is my ma en my sisters se slaapplek dan nie. Yes. En hier is ons kombuis. Wat maak jou ma? My ma maak behoorwet dan nie. Dit is soos vetkoeken en soos brood dan nie, type brood dan nie. Okay. Ja, dan nie. Ok, hier het ek nou gesien, jylle ijskast, daar is nie veel kos hier, sonnie, is daar? Nee, dan is omtrent niks in die ijskast. Wat eet jylle oor die algemeen? Dit sal ons soos hou vir een week, en tekeer sal ons soos pap maak, en dan kan ons soos kyk, wat kan ons nie die pap eet dan, want pap is die algemeenste ding wat ons soos omtrent elke dag eet. Ons eet nie vlees baie nie, en het sal soos, een maand sal soos doorgaan sonder om vlees te eet. It was very hard for him, because sometimes he left without having food, and when he didn't come back to school, he doesn't have food, but at least there in school, there was friends who was helping with food. My plan vir 2020 is om my matriek, soos die vakke wat ek nie deurgemaak het nie, om soos te herskryf en ook beter te doen, sodat ek my matriek certificaat kan kry en sodat ek volgende jaar kan begin met die rugby beurs gaan.